Geen been van my was vir u verborge toe ek gevorm is, waar niemand dit kon sien nie. Toe ek aan mekaar geweef is, diep in my moederskoot. Jy het my al gesien toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in u boek opgeteken, opgeskrywe, nog voordat ek gebore is. Hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God. Hoe magtig hulle almal. As ek hulle sou wou opnoem, hulle is meer as wat daar sand is. As ek daarmee klaar is, sal ek nog steeds met u te doen hê. Maar as u tog maar die goddelose uit die weg wou ruim, o God, gaan weg van my af, julle moordenaars. Dit is hulle wat bose planne teen u smee, wat so vals teen u optree. Moet ek die haters dan nie haat nie, Here? Moet ek nie 'n weerstand hê in mense wat teen u in opstand is nie? Ek haat hulle met 'n uiterste haat, want hulle is ook my vyande. Deurgrond my, o God, deurgrond my hart, ondersoek my, sien tog my onrus raak, kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie, en lei my op die beproefde pad. Ons lees tot sover. Here, u ken my. Dit is Psalm 139. En wanneer die Here sê, hy ken my, dan beteken dit 'n diep, intieme verhouding wat hy met ons wil hê. Maar dit beteken ook dat ek en jy tyd sal maak saam met die Here, sodat ons ook 'n intieme verhouding met hom kan leef. Die Here ken ons. Maar ons lees ook in Matteus 7 vers 23, daar sal ook 'n tyd kom wat die Here sal sê, maar nie elkeen wat sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in die naam gepreek nie? Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af. Dis harde woorde wat ons hier lees. God weet alles van ons af. Hy ken my. Dawid bely in ootmoed, Here, u sien dwars deur my. U ken my of ek sit en of ek opstaan. U weet dit. U ken my gedagtes, of voordat hulle by my opkom, of ek reis en of ek oorbly. Here, u bepaal dit. Die Here ken my en jou hart. Hy ken my en jou lewe. Hy ken die bedoeling van my en jou hart. Die Here weet of is ek en jy opreg in ons verhouding met hom. Ons kan nie vir God 'n masker opsit en voorgee wie ons nie is nie, want hy ken ons deur en deur. Hierdie eerlike belydenis van Dawid bepaal die toon van hierdie psalm. Nederige ootmoed voor die Almagtige wat met soveel sorg let op die mens, selfs nog voordat ons gebore is. In ons as mense in die lewe, soms voel ons minderwaardig. As ons na ander mense kyk, dan voel ons minderwaardig teenoor hulle. Maar dit is omdat ons verkeerd kyk en omdat ons met ander wil vergelyk en omdat ons vergelyk met die verkeerde maatstaf. Woon maar net 'n reunie by met jou skoolmaters van baie jare terug. En dan kyk jy wat hulle ry, en jy kyk waar hulle bly, en jy kyk wat se geleerdheid het hulle bekom, en wat 'n suksesvolle verhale hulle vertel.